Ons gaan die woord van die Here saamlees vanavond in 2 Samuel hoofdstuk 11. 2 Samuel hoofdstuk 11 vers 1 tot en met vers 27. Die opskrif daar is: David pleeg overspel en moord. En na verloop van die jaar, in die tyd dat die konings uittrek, stuur David Joab en sy dienaars saam met hom uit in die hele Israel. En hulle het die land van die kinders van Amon verniel en Raba beleer, terwyl David in Jerusalem gebly het. En teen die aand, toe David van sy bed opgestaan het en op die dak van sy paleis wandel, sien hy van die dak af 'n vrou wat besig was om 'n bad te neem. En die vrou was baie mooi van aansien. En David het ondersoek laat doen na die vrou en vir hulle gesê: "Is dit nie Batseba, die dogter van Eliam, die vrou van Uria, die Hittiet nie?" Daarop stuur David boodskappers en laat haar haal. En toe sy by hom inkom, het hy met haar gemeenskap gehad, terwyl sy haar juis van haar onreinheid gereinig het. Daarna het sy na haar huis teruggegaan. En die vrou het swanger geword en gestuur om David te laat weet: "Ek is swanger." En David het Joab laat weet: "Stuur Uria die Hittiet na my." En Joab het Uria na David gestuur. Toe Uria dan by hom kom, vra David of dit goed gaan met Joab en of het goed gaan met die manskappe en of het goed gaan met die oorlog. En David sê vir Uria: "Gaan af na jou huis en was jou voete." En toe Uria uit die paleis uitgaan, het een geskenk van die koning hom gevolg. Maar Uria het gaan slaap by die ingang van die paleis, by al die dienaars van sy heer, en nie na sy huis afgegaan nie. En daar is aan David meegedeel en gesê: "Uria het nie na sy huis afgegaan nie." Toe vra David vir Uria: "Kom jy nie van 'n reis af nie? Waarom gaan jy nie na jou huis af nie? Waarom gaan jy na jou huis nie?" En Uria sê vir David: "Die ark van Israel en Juda bly in hutte, en my heer Joab en sy dienaars van my heer is gelaar in die oopveld. Sou ek dan in my huis ingaan om te eet en te drink en by my vrou te slaap? So waar as u leef en u siel leef, sal ek het nie doen nie." En David sê vir Uria: "Bly vandag ook hier, dan sal ek jou môre laat gaan." En Uria die dag in Jerusalem gebly. Maar die volgende dag het David hom genooi, en hy het voor sy aangesig geëet en gedrink, en hy het hom dronk gemaak. Toe gaan hy in die aand uit om op sy slaapplek by die dienaars van sy heer te gaan slaap. Maar na sy huis het hy nie afgegaan. En in die môre skrywe David 'n brief aan Joab en stuur dit met Uria weg. En hy het in die brief geskrywe en gesê: "Sit Uria op die voorpunt van die heewaste geveg en trek julle dan agter hom terug, dat hy in die laarslag kan sneuwel." So het Joab dan, terwyl hy die stad verken, Uria op 'n plek gesit waarvan hy geweet het dat daar dapper manne was. En toe die manne van die stad uittrek en met Joab veg, het daar van die manskappe van die dienaars van David geval. En Uria die Hittiet het ook gesterwe. Daarop stuur Joab om David die hele beloop van die geveg mee te deel. En hy gee die boodskapper bevel en sê: "Net soos jy die hele beloop van die geveg aan die koning klaar vertel het, as dit dan die woede van die koning opkom en hy vir jou sê: 'Waarom het julle so naby die stad gekom om te veg? Het jy dan nie geweet dat hulle bo van die muur af sou skiet nie?' Wie het Abimelech, die seun van Jerubiseet, verslaan? Het nie 'n vrou van 'n muur bo af 'n boonste meelsteen op hom gegooi, sodat hy in Tebes gesterf het nie? Waarom het julle so naby die muur gekom? Dan moet jy sê: 'U dienaar Uria die Hittiet is ook dood.' En die boodskapper het gegaan en aangekom en aan David alles vertel wat Joab hom oorgedra het. Die boodskapper het namelijk aan David gesê: "Die manne was vir ons te sterk en het teen ons uitgetrek die veld in, maar ons het hulle teruggetrek tot by die ingang van die poort. Toe het die booskutters bo van die muur af op die dienaars geskiet, sodat daar van die koningse dienaars gesterf het, en die dienaar Uria die Hittiet is ook dood.
Daarop het David aan die boodskapper gesê, so moet jy aan Joab sê, laat hierdie saak nie so verkeerd wees in jou oë nie, want die swaard verteer die een sowel as die ander. Veg net dapper teen die stad en verwoest het. So moet jy hom moed en praat. Toe die vrou van Uria hoor dat haar man Uria dood was, het sy gerouklaag oor haar heer. Nadat die rouwtyd voorbij was, het David gestuur en haar in sy huis opgeneem. En sy het sy vrou geword en vir hom 'n seun gebaar. Maar die ding wat David gedoen het, was verkeerd in die oë van die Here. Net tot sover uit die woord van die Here. Kos dit so dan bid ons saam. Ons het driemaal heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Is dit 'n voorreg om vanaand voor U te kan kom en aan U die hoogste aanbidding te gee wat U verdien, want U is God. U wat deur die engele besing word, heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Want daar is niemand soos U en buiten U nie, dis U en U alleen wat daar is. En ons kom nader vanaand in gebed en kom dra hier die saak op van vanaand aan U. Heer, kom stel ons gedagtes in om te luister na U woord, dat ons gedagtes nie hinker op ander plekke nie, maar het gefokus is om U woord te kan ontvang, dat het in ons lewe kan toegepas word. Heer, mag het nie die woorde van my mond wees nie, maar mag het die woorde uit die woord wees. Mag het die Heilige Gees wees wat spreek vanaand, en mag U verheerlik word deur hierdie boodskap, mag U die eer kry, en mag U meer verryker word in hierdie aand. Bid het in Jesus naam alleen. Amen. Die teks onderdenking vind ons in vers 27, wat sê, nadat die rouwtyd verby was, het David gestuur en haar in sy huis opgeneem, en sy het sy vrou geword, en vir hom 'n seun gebaar. Maar die ding wat David gedoen het, was verkeerd in die oë van die Here. Ek wil met u praat onder die tema vanaand, Davidse aksies bewerk reaksies. Davidse aksies bewerk reaksies. En so is daar baie gepraat oor hierdie man David. Baie dinge is gehoor van hom en opgeskryf, 'n man wat jonk was, wat getrou was aan God, gehoorsaam was aan God. En het die Goliat verslaan. 'N man wat koning geword het en die pligte toch uitgevoer het wat die Here hom voor geroep het. 'N koning wat die volk in waarheid moes lei, was David. 'N man na die hart van God. Maar selfs hierdie man het die gebooie, die wette, die insettinge van die Here oortree. Soos ons lees in 2 Samuel 10 en tot 11. Hierdie oorwinning wat hulle gehad het oor die Ammoniete, wat hulle daar in geveg was, dat hy moes by gewees het, maar hy was nie. En ons, soos het ons gelees het, hierdie man het tot 'n val gekom in sy lewe, wat hy gesondig het teen God. Selfs 'n Godvreesende man, wat die boek van die Psalms geskryf het, het gesondig teen God. Maar selfs was daar ook manne wat met God gewandel het. Dit was nie net David wat gesondig het teen God nie. Daar was ander manne ook gewees wat gesondig het teen God. Noag wat gehoorsaam en vol van die geloof was, hy het ook gesondig teen God toe hy dronk geword het. Soos wat ons lees in Genesis 9 vers 21. Abraham het 2 keer gelieg oor sy vrou. Jakob het vir sy vader Isaac en vir sy broer Esau gelieg. Moses het gelieg oor dat hy 'n man doodgemaak het en het selfs ook 'n man doodgemaak in die woestyn. En selfs is daar hierdie mense wat ons van lees, wat opgeskryf is as voorbeelde en ook vir as waarskuwing, was daar ook reaksies in hulle lewe gewees. Manne wat toch anders te opgetree het as wat hulle veronderstel is om op te tree. Daar was 'n teenoorgestelde reaksie. En so is het, en wil ek vir die aanhou wat Newton se derde wet van beweging verklaar, dat het sê, vir elke aksie is daar 'n gelyke
en 'n teenoorgestelde reaksie. Sommige voorbeelde van hiervan is, wat as 'n geweer geskiet word, wat die krag om die koel vorentoe te dryf, ook 'n krag in die teenoorgestelde rigting lewer, wat teen die skouer van die skieter terugskop, wys dat daar 'n teenoorgestelde reaksie kan wees op 'n aksie. Dawid se aksies het nie dieselfde reaksies bewerk nie. Dit was inteendeel aksies wat het verder gelei het en sy reaksies wat het verder gelei het in sy toestand waarin hy sit, wat hy gesondig het teen God. En is dit nie presies so met die kinders van die Here nie? Hoeveel kinders van die Here beleef nie dieselfde situasie soos Dawid? Wat hulle aksies, maar net verdere reaksies ook het, en presies dieselfde is, wat hulle op die punt kom in 'n lewe, wat hulle begin sonde vertroetel. Hoeveel kinders van Here se reaksies op hulle aksies is presies, maar net dieselfde nie. Wat hulle kom in 'n lewe, wat hulle sukkel met om geluk te vind in 'n verhouding met die Here. Dat hulle kom op die punt, wat hulle in 'n krisis sit, wat hulle fokus van die Here afgetrek word. Wat hulle bring op die punt, wat hulle teruggevalle lewe leef. Vanaand gaan ons kyk, wat het aanleiding gegee tot Dawid se aksies? Watter tipe reaksies het sy aksies bewerk? Sodat ons daaruit kan leer om aan God getrou te wees, om aan God gehoorsaam te wees, die sonde te weerstaan, en dat ons reaksies nie dieselfde sal wees soos Dawid se nie. En vanaand begin ons met die eerste gedagte, as ons kyk na Dawid se aksies, wat het daarna toe gelei, is daar drie punte wat ons vanaand na gaan kyk. Hy verag sy verantwoordelikheid. 2 Samuel 11 vers 1. En na verloop van die jaar, teen die tyd dat die konings uittrek, stuur Dawid Joab en sy dienaars saam met hom uit en die hele Israel. Daar die laaste vers wat sê, terwyl Dawid in Jerusalem gebly het. Dawid het koninklike pligte gehad, wat enige koning gehad het. In daardie tydperk van die konings moes hulle uitgetrek het om oorlog te gaan voer. In hierdie geval was het gewees met die Ammoniete. Terwyl hy nie self oorlog kon gevoer het nie, moes hy saamgegaan het. Die manskappe en Israel het uitgetrek om oorlog te voer. En hy wat die koning is, het agtergebly. Hy was veronderstel om leiding te gee. Ja, hy het vir Joab gehad wat die manskappe ook leiding gegee het. Maar hy moes die hele volk leiding gegee het. Dit was sy taak gewees as koning. En het hy dit nie nagekom nie. Hy het verkies om te bly by sy paleis. Daar was ledigheid by hom gewees. Hierdie ledigheid was nie net oor dat hy nie betrokke was by die geveg nie, maar dat daar ook 'n aktiwiteit was van geen doel nie. Hierdie was geen doel gewees dat hy moes gebly het daar by sy paleis nie. Hy moes gegaan het saam met sy volk. Hy moes hulle gaan lei het. Hy moes daardie verantwoordelikheid nagekom het, wat hy nie gedoen het nie, maar het hom besig gehou met ander dinge. Hy het hom besig gehou, hy het slaap gaan vat daar in sy kamer, in die paleis, terwyl hy moes hom besig gehou het met die koninklike pligte. Maar hy het nie, en die feit dat hy dit nie gedoen het nie, het dit plek gegee vir Satan om begin met sy gedagtes te speel. En is dit nie precies dieselfde in die kinders van die Here se lewe nie? Hulle gedagtes wat begin stilstaan en in hulle hart begin hulle rondkyk en soek na iets om te doen, omdat hulle nie gedurig besig is met die woord van God nie, omdat hulle nie gedurig in die woord van God delf en hulle daarmee besig hou nie, omdat hulle nie die verantwoordelikhede nakom van 'n kind van die Here nie, om heilig te lewe, om 'n lewe te lewe wat Christus gesentreerd is en te doen wat verwag word van 'n ware Christen nie, kan dit oopgee vir sonde. Hulle moet van die verantwoordelikheid nakom, soos Dawid ook na moes gekom het. En wat was hierdie verantwoordelikhede, behalwe om leiding te gee? Dit was gewees, dat hy moes besig gewees het met die woord van die Here.
Dit is veronderstel om te wees, Psalm 119 vers 11. Ek het die woord in my hart geberg dat ek teen u nie sal sondig nie. Psalm 119 vers 15 wat sê, ek het die bevele oordink en op die paaie let. Hierdie woord wat vir ewig vast staan, wat nie kan geskei word nie, waarin God homself openbaar. Dit is wat die kind van God homself in moet bepeins. Dit is nie dinge van die wereld nie, maar in die bevele van die Heer, in sy insettinge, in sy gebooie, moet hy oordink en in sy hart bere, sodat hy teen God nie sal sondig nie. Paulus beskryf dit in Efesiërs 6 vers 10 tot 20, wat hy sê, om die wapenrusting aan te trek. En is dit belangrik vir die kind van God om die om gewapen te wees, om staande te bly teen die liste van die duivel. En vriende, is dit 'n baie belangrike saak. As u nie gaan waak en met die woord gaan besig wees, nie, dan gaan u maklik toe kan gee vir sonde. Kan u maklik dan sondig, as u nie die woord van die Here in u hart bære nie. En is dit belangrik as kind van God, omdat ons nie wil sondig teen God nie. Ons het vanoggend gehoor, dat wanneer ons Christus aanneem as persoonlike saligmaker, dan gaan het oor die Here alleen, om aan hom die eer te gee, om vir hom alleen te lewe, omdat daar 'n wil is om nie meer te sondig, omdat daar die begeerte is om nie meer te sondig teen God nie. En daarom sal daar weg wees wat gegaan moet word, daar sal moet gevlug moet word van die sonde, as ons 'n God vrugtig lewe wil lewe. As ons wil lewe, 'n lewe wil leef tot eer van God, sal daar moet weggekeer word van daardie sondige dinge. Om na God toe te vlug, om na sy woord toe te vlug. Om die verantwoordelikheid na te kom van 'n Christen. En dit is die dryf wat daar is, wat my teen God nie sal laat sondig nie. As ek besig is met die woord, maar die probleem is, die kind van die Here is, word vinnig besig met die dinge van die wêreld. Hier en daar sê ek, ek gaan maar gauw besig wees met hierdie dinge, en dan voor ek myself vind, is dit paar ure wat verby gegaan het, en sien ek myself, dan het ek gesondig teen die Here. Maar is dit so, dat dieselfde reaksies en die acties van David in ons lewe nie nagekom moet word nie, dat ons daar die sonde moet weerstaan, dat ons daarteen moet staan en na die Here toe moet gaan. En indien ons gesondig het, dat ons nog steeds na hom toe sal gaan, maar besig sal wees met die woord van die Here. Hoe meer ons besig is met die woord van die Here, hoe meer kennis dra ons van die Here. Nie net kopkennis nie, maar dit word hartskennis. En daardie hartskennis sal my bring op die punt dat ek nie wil sondig teen God nie. Maar as jy soos David sy pligte en verantwoordelikheid een kant sal sit, dan sal jy soos David wees en toegee vir die versoeking, omdat hy nie gedoen het wat hy veronderstel was om te doen nie. En hy het hom gebring by die punt dat hy toegegee het vir die versoeking. En is die tweede punt, hy gee toe vir die versoeking. Vers 2. En teen die aand toe David van sy bed opgestaan het en op die dak van die paleis wandel, sien hy van die dak af 'n mooi vrou wat besig was om 'n bad te neem, en die vrou was baie mooi van aansien. Vers 3. En David het ondersoek laat doen na die vrou. David het homself nie bewaar nie, en hy het op 'n gevaarlike terrein beweeg, wat nie sy lewe sou gekos het nie, maar het sy geestelike lewe in 'n toestand gebring dat hy sou sondig teen God, dat hy begin betrokke raak by sonde. Hy moes van die saak weggedraai. Daar wat hy het bedink het, moes hy klaar van het weggedraai en na God toe gekeer het. Maar hy het nie, en hy het toegegee. Hy was deur sy eie begeerlikheid weggesleep. Hy het meer inligting gesoek oor die vrou, terwyl die woord van God sê in Eksodus 20, wat het praat van die 10 gebooie, om nie die vrou te begeer nie, hoe meer inligting het David nie eintlik nodig gehad nie. Moe nie die vrou begeer nie, dit is al klaar sonde wat daar is in die hart. Maar nie, hy soek meer inligting.
En hy het nie net gesoek vir interessantheid nie. Hy het ondersoek ingestel omdat hy 'n begeerte in sy hart gehad het vir die vrou. En daar het hy al klaar in sy hart gesondig teen die Here. Baie skrywers en kommentare en teoloë sê, dit was maar net nie dat hy in die houte van die oomblik was nie. Nee, hy was nie in die houte van die oomblik nie. Hy het presies geweet waar hy homself van inlaat, as hy begin besig raak om die ondersoek in te stel. Jesus sê in Matteus 5 vers 28, maar ek sê vir julle, dat elkeen wat na 'n vrou kyk en haar te begeer, reeds in sy hart met haar egbreuk gepleeg het. Dat hy reeds daar in sy hart sonde bedink het en gesondig het teen God. Reeds gesondig het sonder die handeling van 'n daad. Hier is Dawid nie meer gepla oor wat mense van hom sal sê nie. Want die mense kan mos nog nie sy hart sien nie. Hulle kan tog nie sien wat hy bedink nie. Hulle kan tog nie sien wat hy in sy hart begeer nie. Maar Dawid het vergeet, ten spyte, dat die mens nie sy hart ken nie, maar dat daar een was wat tog sy hart geken het, en was God self. Miskien sit daar iemand hier vanaand, en dink by jouself, hierdie boodskap is maar net vir iemand wat na 'n vrou begeer. Maar nee, die feit bly staan is dat elke kind van God nie moet toegee vir die sonde nie. Die sonde moet weerstaan en moet vlug van dit af. Genesis 4 vers 7 sê, is daar nie verheffing as jy goed doen nie? As jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur en sy begeertes na jou, maar jy moet jou daaroor heers. Moet daarvan af wegvlug. Moet daarvan af wegkom. Die enige kind van God, wat nie die sonde weerstaan nie, sal oorgee en oorgegee word aan sy eie begeerlikheid. Dat hy sal sondig teen God. Al bedink hy of breek maar net een gebod, het hy al klaar die wet van God en die woord van God oortree, het hy klaar in sy hart gesondig. En daar op die dak moes Dawid gevlug het vir hierdie versoeking. Het hy nie nagekom nie, maar 'n goeie voorbeeld van iemand wat gevlug het van die versoeking af was Josef gewees in Genesis 39. Dat hy gesê het, hoe kan ek sondig teen God? Hoe kan ek sondig in hierdie daad doen? Dat hy daarvan af weggevlug het en eerder na die Here toe gekeer het voordat hy gesondig het. Dieselfde met die kind van God. Hy of sy moet vlug vir die sonde. Moenie toegee vir die sonde nie. Daar moet geen plek gegee word vir die sondes nie. Enige ding wat my in struikel bring, dat ek weet vir my siel, ek sal sondig teen God, moet gevlug van word. Efesiërs 4 vers 27, gee aan die duiwel geen plek nie. Daar moet geen plek gegee word vir hom nie. En dit is waarom het so belangrik is, en so belangrik was vir Dawid, om hom besig te hou met die verantwoordelikhede van 'n koning. Maar wat hy nie gedoen het nie, en het plek gegee vir die duiwel, dat die duiwel met sy gedagtes begin speel het. En so as ons geen plek gee en toelaat, dat die Satan met ons gedagtes begin speel nie, en ons self nie toegee vir die versoeking nie, sal ons oorwinning hê alleenlik deur die instaatstelling van die Heilige Gees. Ons kan nie die Here toe keer, ons sal nie op ons eie reg kom om die sonde te oorwin nie, maar deur Christus alleen, deur hom alleen wat ons daarin staat stel, kan ons en het ons die oorwinning. Daarin 1 Korintiërs 15 praat van dood, waar is jou angel? Die sonde en die mag van sonde is oorwin deur Christus en daar is oorwinning wat ons het in hom, maar ons moet daarvan van die sondes af wegkeer en nie soos Dawid ons hart oopstel om te sondig teen God nie. En as ons die sonde bedink word en moet dadelik bely word, dadelik laat staan word, daar sal vergifnis wees by die Here. Maar wanneer die sonde toegelaat word, is dit heel moontlik dat dit kan oorgaan in 'n aksie, in 'n daad. Dit bring ons by die derde punt. Dawid sondig deur 'n daad. Vers 4.
Daarop stuur David boodskappers en laat haar haal. En toe sy by hom inkom, het hy met haar gemeenskap gehad, terwyl sy juis van haar onreinheid gereinig het. God het duidelik in sy woord het gestel. Hoe meer duidelik het David nie nodig gehad om het te hoor nie. Maar nog meer en nog meer het hy begin soek na hierdie sonde. Wat hy begin speel het met hierdie sonde en hom gebring het op 'n plek waar hy nie wil wees nie. En al die gedagtes wat tot 'n inligting oor hierdie vrou, wat gelei het, dat dit 'n aksie was, wat beoefen was in sy lewe, 'n sondige aksie. Dit is nie net 'n aksie wat 'n sonde is nie, maar duidelik sien ons deur die woord van die Here en soos ons saam gelees het, sien ons, dit is deur 'n gedagte, deur die hart waar ook kan gesondig word, en nie net deur 'n aksie nie. Ja, hy het nie net in sy hart gesondig nie, maar het oorgegaan na 'n aksie wat uitgevoer was, wat hy begeer het. Wat het gebeur toe David gesondig het, dat ons net die perspektief daar kan verstaan. Hy het in ongehoorsaamheid getoon teenoor God, deur te doen wat sy belang is, wat hom gelukkig maak, in plaas daarvan om God se gebooie te onderhou. Deur te doen wat in stryd is met God se woord, in plaas daarvan om sy te doen soos wat sy beveel sê. Hy kon dadelik het belyn laat staan het wat hy gedink het in sy hart, maar het hom nie hy het net aangegaan met sy sondes. Hy het aangegaan en begin beoefen in sy lewe. Dit keer nie die mens, dit keer nie die kind van die Here wat in sy gedagtes gesondig het om met die vlees te sondig nie. Wat ook al sonde mag wees, hoef nie noodwendig begeerte te wees nie. Dit kan haat ook wees, as daar die broeder my nagekom het, te nagekom het. As hier die een van my sleg gesê het, en nou bedink ek in my hart, dat hierdie persoon my net doodgaan. Enig iets wat daar is, wat een sonde is, wat beding word. Dit hoef jy nie doodwendig te wees wat in die hart is nie, maar kan oorgaan tot daar die probleem, dat die mens sondig teen God. Hy plaas sy vertrou op homself, en let op homself, en daar kom die probleem, dat baie mense, dat hulle, baie selfs kinders van die Here, wat hulle oë van die Here begin afval het, en gefokus het op hulle self, kan maklik toegee vir hierdie sondes, kan maklik toegee om te sondig teen die Here, en sal hom bring op 'n plek wat hy sondig, daar wat het hy besef hoe swak hy werklik is nie, dieselfde met die kind van God, wat hulle daarna toe bring om te sondig is, dat hulle op hulle self steen, en dat hulle nie besef hoe swak hulle vlees werklik is nie. Hulle besef nie hoe swak hulle vlees werklik is, wanneer hulle sondig teen God. Matteus 26 vers 41, waak en bid, dat julle nie in versoeking kom nie, die gees is welwillig, maar die vlees verskoon toch, is swak. Die vlees is swak. En daarom is het nodig om daar die pligte na te kom. Daarom is het nodig om te lewe soos wat die woord sê ons moet lewe. Sodat ons teen God nie sal sondig nie. 'N prediker het een keer gesê dat ons moet seker maak dat daar genoeg skrif is in ons hart wat daar geberg is. Dit sal keer vir die duiwel om oor te klim om by ons uit te kom. Daar er genoeg skrif is, en dit is die probleem van baie kinders van die Here. Hulle sit met min skrif, nie net om die woord te memoriseer nie, maar in min kennis oor wie Christus werklik is, en wat hulle verantwoordelikheid is, dat hulle maklik toegee vir die sonde, en dat hulle sondig teen die Here. En ja, die vlees is swak. En ons lees dit in Romeine 6, wat Paulus aan praat, dat hy wil, dit wat hy wil doen, dit doen hy nie. En dit wat hy nie wil doen nie, dit doen hy. Die gees het begeer om geestelike dinge te doen, maar die vlees het begeer die teenoorgestelde. En ons is nie volmaak nie, maar die begeerte moet wees om nie teen God te sondig nie. Om hom gehoorsaam te wees, en om te luister wat sy woord sê. Om nie uit te gaan en probeer om die sonde te toets nie. Dit is soos om
te gaan naar een voltein toe en uit te klim uit die kar uit naar die leeuw toe en sy ster daar een bykie te trek. Sy reaksie van daar die leeuwse reaksie gaan wees, hy gaan byt, hy gaan seer maak, hy gaan verslind en precies diezelfde met sonde. As daar begin gespeel word met sonde, gaan het die kind van die Here verwoes, gaan het sy gelukkigheid in die Here steel, gaan het ombring op die plek wat hy, daar die verhouding met die Here wat sterk was, sal het ombring op die plek wat hy voel, maar waar is hy eindelijk met die Here? So bring sonde ook die mens op daarop, in daar die plek, en is het diezelfde wat hy daarop reageer, maar moet en is veronderstel om die teenoorgestelde reaksie te toon. Om in plaas daarvan om aan te gaan met die son, om eerder na dit te bely en te laat staan en tot die Here toe te bekeer. Maar bring ons by die tweede gedagte, die tweede hoofpunt, Dawidse reaksie. Wat was Dawidse reaksie teenoor die sonde wat hy gedoen het? Hy steek sy sonde weg. Vers 15. En hy het in die brief geskryf en gesê, sit Uria op die voorpunt van die heewigste geveg. Trek julle dan agterom terug, dat hy in die slag kan sneuvel. Dawid het geweet, as hier die skande wat hy gedoen het, uit sal kom, dat hy skuldig sal wees voor die mense, en dat hulle hom nie as koning sal wil gehad het nie, omdat hy gesondig het. Uit die mense meer gevrees en oor wat mense eerder sal sê, in plaas daarvan oor wat God daarvan dink en wat God sien wat in sy hart besig is om te gebeur. En daarom het hy eintlik maar opgetree op sy aksie en daarom het hy reageer daarop, nie positief nie. Hy het dieselfde reageer. Dit het geleid tot nog sonde, dat hy vir nog sonde toegee. Dat hy eers hier die man van hier, die vrou Uria, dat hy eers hom wou dronk gemaak het om by sy vrou te gaan slaap, so dat hy sy sondes kan wegsteek. Hy wou sy sondes weggesteek het, vir die mense, maar nie vir God nie. Want vir hom was het meer belangrik wat die mens gedink het. En so bly die feit staan, dat hy vir Uria tweemaal wil gekryd om by sy vrou te, by Batseba te gaan slaap. Maar toe hy sien, dit het nie gewerk nie, bring het op die plek, nou moet hier die man doodgaan. Want as hy gaan uitvind, gaan die hele mens, gaan die hele volk uitvind, en dan gaan ek in een groot krisis staan. En nadat Dawid het reg gekryd om vir Uria dood te maak, deur hom oorlog toe te stuur, het Dawid toch gekry wat hy wou gehad het. Hy het hom gebring dat hy nog het meer gesondig het teenoor God. Dawid was so gefokus wat die mense sal sê. In plaas dat hy eens besef, maar hy het gesondig teen die God wat hom geroep het tot hier die voltydse taak, tot koningskap. Die God wat hy gehoorsaam moet wees, die God wat hy moet getrou aan wees, dat hy nie tot daar die besef gekom, maar hy het gesondig teen hom nie. En hy wil alles weggesteek het en stil gemaakt het. Wel, het het nie uitgekom by die volk nie, het God daarvan geweet, want God weet alles. En ja, so wil die kind van die Here ook nie, hy dat ander mense moet uit van dat hy gesondig nie. Hy wil nie in die verleentheid voor mense staan nie, maar dink nie daaraan dat hy gesondig het, dat hy eindelijk maar in die verleentheid voor God staan nie. Want geen kind van God maak die saak hoe ver of sy probeer nie. Niemand van hulle kan hulle sondes vir God wegsteek nie. Ja, dit kan vir mense weggesteek word, maar alles is oop en bloot en alles is aanwesig by God. 1 Konings 8 vers 39. Wil u dan hoor in die hemel, u vaste woonplek en vergewe en handel en aan elkeen gee volgens sy wee, u wat sy hart ken, want u alleen ken die hart van al die mense kinders. God alleen ken die hart. Die Heere alleen ken die hart van die mense in hand, die wat inluister en die wat hier sit vanavond. Hy weet precies wat daar aanwezig is in elkeen sy lewe. Alles is oop voor die Heere.
Daar is niks wat hij niet van weet nie. Daar is niks wat weggesteek kan word vir hom nie. Waarom? Want hij is God. Hij is die een wat van eeuwig en vir eeuwig is. Onze meerder, die Alfa en Omega, die begin en die einde. Ons is hy skepsel wat dierom gemaakt is. Jesaja 47 vers 28. Maar ek ken jou sit en jou uitgang en jou ingang en hoe jy teen my raas. Geen sonde kan vir God weggesteek word nie. Dawidse sonde kon nie weggesteek word vir God nie. Al het hy gegaan en gaan inkryp by 'n grot, kon hy nog steeds nie weggekryp het vir God nie. Kon hy nog steeds nie sy sondes daar weggesteek het nie. Want God het van alles geweet. En die Here weet van die sondes wat daar die Christen vanaand mee struikel. Hy weet precies van daar die Christen wat vanaand wel in die kerkbanke sit, of wat inluister, maar wat 'n teruggevalle lewe leef. Hy weet van daar die Christen wat toegee vir die sondes en sy reaksie wat my nie dieselfde daarna toe lei. En wil nie daarvan bekeer nie. En steeds bly die boodskap wat uitgaan van die Here vanaand, dat die wat aan hom behoort maar gesondig het, om van hulle sonde te bekeer, om na die Here toe terug te keer, om anders te reageer as wat Dawid reageer het, en te belyn te laat staan. Maar die tragedie is, as die mens, as die kind van die Here dit nie doen nie, sal het hom bring by die plek, wat hy begin het saamleef saam met sy sondes. En dit is wat het Dawid gebring het, dat hy begin saamleef het met sy sondes. Vers 25 en 26, wat praat van, daarop het Dawid aan die boodskapper gesê, so met jy aan Joab sê, laat hierdie saak nie so verkeerd wees in jou oë nie, want die swaard verteer die een sowel as die ander. Veg nie dapper teen die stad en verwoest het, so moet jy hom moet en praat. Vers 26, en die vrou van Uria, en toe die vrou van Uria hoor, dat haar man Uria dood was, het sy gerouklaag oor haar heer. En dan vers 27, nadat die rouheid verby was, het Dawid gestuur en haar in sy huis opgeneem, en sy het sy vrou geword en vir hom 'n seun gebaar. Interessant is aan hier die hele saak is, Dawid het geweet, volgens die reëls van die Jode, as die vrou van 'n man tot sterwe toe kom en die rouheid verby was, kan hier die vrou weer trou. En was het in sy plan gewees dat het so moes gebeur het, dat hy maar nou nie met sy sonde sal saamlewe, dat hy nog toch net maar trou. En hy het die geleentheid gesien om die vrou wat met wie hy egsbreuk gepleeg het, as vrou te neem. Want nou is sy sondes moes volgens sy denke weggesteek. Dat Uria dood is. Nou sal niemand praat nie. Nou sal niemand weet nie. Nou leef hy net saam met sy sondes. Hy sit daar die sondes agter sy skouers en daar die skuldgevoelens en lewe maar net saam met dit. Hy het op die plek gekom wat hy begin sonde vertroetel het. Hy was nie bereid om sy sondes te bely en te laat staan nie. Hy was nie bereid om na God toe te keer van sy sonde wat hy gedoen het nie. Dat Dawid in hierdie vangnet van sonde was, en hy dieper en dieper vasgesit het in hierdie sonde, wat hy gedoen het. Hier was die duivel nie meer besig om met sy gedagtes te speel nie, hier was Dawid besig om met die sondes te speel. Maar toch verder in hoofstuk 12, lees ons van die gevolge van Dawidse sondes, wat hom gebring het. Vers 15, weens dat hy gesondig het, het hon eer op die naam van die Here gebring, en daardoor het die kind tot sterwe toe gekom. Verder het het gelei dat hy nie meer bruikbaar was vir die Here nie, dat hy nie die tempel kon klaar gebou het nie, dat hy dit nie kon verder gebou het en klaar gemaak het nie. As hy maar net gefokus het op die Here alleen, sou hy nie in hierdie penarie gesit het nie. Alhoewel hy nie besig geraak het met afgoderij nie, het hy gedink hy kan self sy sondes ontsla raak, wat hy eerder na die Here toe moes gevlug het. En die Here het vir Nathan gestuur, dis nie dat Nathan uit sy eie gegaan het nie, die Here het vir Nathan gestuur om hom te vertel, wat, maar dis eintlik hy wat gesondig het in die Here, dis eintlik hy wat die woord van die Here oortree het.
En dat David van sy sondige gedagtes en sy sondige dade dan die Heer toe kan bekeer van dit af. En hoeveel Christen is daar wat men nie precies in diezelfde situasie is nie. Dat hulle deur hulle eie begeerlikheid weggesleep is. Dat hulle sit in kerke vanaand en ook by die huise vanaand. Met bewuslike sondes in hulle lewe. Wat ook al het mag wees. Wat hulle op die plek gebring het dat hulle begin met sondes in hulle lewe te vertroetel. Wat hulle sondes al geskei het van die Here af. Geskei het om nie meer getrou die onderlinge byeenkomste by te woon nie. Hulle geskei het om nie meer die blydskap te ervaar in die verhouding met die Here nie. Wat gebring het dat hulle nie meer delf in die woord van die Here nie. Dat hulle nie meer getrou gaan getuig nie. Dat hulle ook nie meer getrou die evangelie gaan verkondig nie. Kan het toch wees dat hulle besig is met sondes. Jesaja 59 vers 2, maar julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God. En julle sondes het sy aangesig vir julle verberg, sodat hy nie hoor nie. As die sonde vertroete word in die kind van God, bring het op hom op die plek wat hy nie wil wees nie. En so bring sondes die gevolge. Dit bring die gevolge dat ek nie meer kan bereikbaar wees vir die Here nie. As ek nie dit laat staan en belei nie, gaan het my bring op 'n plek wat ek nooit wil gewees het nie. Maar, sien al is hulle gered, daar is net een iemand wat sondeloos volmaak is, wat bereid is om hulle te vergewe, soos wat die Here vir David vergewe het, soos het ons lees in hoofstuk 12. Daar is net een wat hulle kan vergewe, een iemand wat die hartsreiniging kan gee van hierdie sonde wat hulle gedoen het, en het is die Here homself. Die Here alleenlik reik uit na sy kinders toe, die wat gesondig het teen hom, om hulle te vergewe, maar hulle moet bereid wees om te bekeer van daardie sonde wat hulle besig was in hulle lewe. Psalm 103 vers 12 sê, so ver as die ooste verwyder is as die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Het toon dat die Here ons wil vergewe, dat sy goedertierenheid tot in ewigheid is, dat hy ons barmhartig is en ons steeds vergewe, al het ons teen hom gesondig. En nou was ons ongehoorsaam, bly die Here getrou en hy vergewe. Dit is nie in Godse wil dat die ware kind van die Here in sondes moet bly nie, met sondes in sy lewe vertroetel nie, maar dat hy ook nie daarmee sal saamlewe nie, maar die beeld van Christus sal nastrewe, om 'n lewe te lewe wat dan eer is aan God, om 'n lewe te lewe wat groei in die kennis van Christus ons saligmaker, om 'n lewe te lewe wat oorwinning het oor sonde. En dit is waar die kind van die Here moet lewe uitkom. As hy in sy sondige toestand vertroetel, as hy sy sonde vertroetel het in sy lewe, moet het hom bring by die plek, dat hy daar die skuldgevoel het oor sy sondes. Moet het hom bring op die plek, wat hy terugkeer na die Here toe, van sy sonde af. Dit is hartseer, dat soveel kinders van die Here sit in die kerk, hulle sit met daar die bewuslike sondes, en hulle hoor die boodskap dat hulle die Here toe moet bekeer, maar is nie bereid nie, omdat hulle teruggeval het in hulle sondige toestand, en is besig om het te vertroetel. Die Here wil nie hê die kind van hom moet so lewe nie, en daarom is die oproep uit hierdie boodskap van vanaand, wat ons gesien het uit David se lewe, dat die kind van die Here wat besig is met sonde, na die Here toe moet gaan. Die sonde is bely voor die Here, dat hy weer in daar die verhouding kan wees met die Here, daar die verhouding wat reg is met hom. Dis waar die kind van die Here moet uitkom. Mag ons uit Dawidse aksies en reaksies leer, om nie soos hy op te tree nie, dat ons reaksies die teenoorgestelde sal wees op die aksies. Kom ons vat saam. Ons het gesien, daar is 'n verantwoordelikheid vir die kind van die Here. Dat hy daar die verantwoordelikheid moet nakom om die woord van die Here te lees, besig te wees met die woord van die Here.
om so die gedagtes besig te hou met die woord van die Here en te vlug vir wanneer daar die versoekinge kom om te vlug na die Here toe. Dat die teenoorgestelde reaksie op sondes kan lei, dat sondes nie vertroet te word in die geestelike lewe nie. Die fokus op God te plaas en geen plek te maak vir sonde nie. Dat ons na hom toe kan gaan, al het ons gesondig, bly hy getrou en vergewe ons, maar wil nie hê dat ons moet so met, in sulke toestand moet lewe nie, maar ons daarvan bekeer. Die Here het vanavond as elke liewe een kom spreek uit sy woord uit en vir ons kom wys en vir u kom wys dat u die verantwoordelikheid moet nakom as kind van hom, dat u moet groei en getrou wees aan hom, dat u die woord van die Here moet in die hart bær om nie teen hom te sondig nie, dat u fokus op hom geplaas moet wees in alle tye, sodat u nie plek gee vir die sonde wat daar is nie, dat u reaksie die teenoorgestelde sal wees indien u gesondig het. Miskien sit jy hier vanaand of het ingeluister en is werklik gered, maar sit met bewustelike sondes in jou lewe. Miskien het jy op die plek gekom wat jy begin sonde in jou geestelike lewe vertroetel het. Maar weet dat jy ook jou gelukkigheid in die verhouding van die, in die verhouding met die Here gesteel het. O, bring dit vanaand na die Here toe. Want as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Hy is getrou daarin. Kom na hom toe vanavond. Mag die Heer u genade gee. Amen. Kom ons bid saam. Onse Here Jesus, is het een hartseer wat ons gesien het, wat in Davids lewe gebeur het. En is ook so belangrikheid en dat ons daarop sal oplet. Dat ons daardoor sal ontvang u woord, om nie teen u te sondig nie, om nie met die sondes te speel nie, want het sal ons bring op 'n plek, wat ons nie wil wees nie. Here, die gebed van my hart is, is daar iemand is, Heer, wat besig was met sonde en sondes in hulle lewe vertroetel het, dat hulle vanaand na u toe sal kom en hulle van hulle sondes belyn laat staan voor u. Want die Here, u is heilig. U alleen is almagtig en u wil hê dat u kinders moet die beeld van u nastrewe. Ons kan nie die beeld van u nastrewe, Heer, as ons sondes vertroetel nie. Ek bid en vra, Here, dat u verder deur die aand met ons sal wees. Toon ons ons hart. Wys ons wat daar is, wat u nie welbehaaglik is nie. Sodat ons laat belyn laat staan voor u. En dat ons lewe, 'n lewe sal wees wat eer gee aan u alleen. Bid dit in Jesus naam alleen. Amen.